Goeiedag en welkom by vandag se digitale boodskap, ons spesiale Heilige Donderdag diens. En dit is vir my 'n groot voorreg en baie lekker om saam met julle ook op hierdie manier hierdie diens te kan hê. So Heilige Donderdag is in ons kerklike jaar die aand voordat Jesus aan die kruis gesterf het en waar Jesus die totale hiërargiese stelsel omkeer, 'n totale paradoks eintlik, waar Jesus sy disippels se voete was. Ons gaan vanaand 2 tekste saam lees. Voordat ons dit doen, kom ons bid eers saam. Here, baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg wat ons het om op hierdie manier ook kerk te kan hou. Here, dankie vir u teenwoordigheid. Mag ons in hierdie boodskap u teenwoordigheid ervaar. En Here, mag u hierdie tekste wat ons vanaand lees vir ons oopbreek en ons harte oopmaak en ons totaal en al ontvanklik maak vir u Gees. Dankie daarvoor, Here. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. Ons lees vanaand Eksodus 12 en Johannes 13 saam en ek begin deur te lees uit Eksodus 12. Die Here het vir Moses en Aaron in Egipte land gesê: hierdie maand moet julle vir die begin van die maande wees. Dit moet vir julle die eerste van die maande van die jaar wees. Praat met die hele volksvergadering van Israel en sê: op die 10de van hierdie maand moet elkeen van julle 'n lam neem vir sy familie. 'n lam vir 'n huisgesin. As 'n huisgesin te klein is vir 'n lam, moet hy en sy buurman, wat die naaste aan sy huis is, dit deel in verhouding tot die getal persone. Julle moet die lam in porsies verdeel, in ooreenstemming met wat elke huisgesin gaan eet. Ek lees net tot sover en dan lees ek vir ons Johannes 13, die eerste 20 verse ook. Voor die fees van die Pasga het Jesus reeds geweet dat sy uur aangebreek het, dat hy van hierdie wêreld na die Vader sou oorgaan. Daarom, omdat hy sy eie mense in die wêreld liefgehad het, het hy hulle liefgehad tot aan die einde. Gedurende die aandete het die duiwel dit reeds in die hart van Judas, seun van Simon Iskariot, gelê om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en weer na God terugkeer. Daarom het hy van die ete opgestaan, sy boklere uitgetrek, 'n linne doek geneem en dit om hom vasgebind. Toe gooi hy water in die waskom en begin om die voete van die disippels te was en dit met die linne doek wat om hom gebind was af te droog. Toe hy by Simon Petrus kom, sê die vir hom: Here, gaan u my voete was? Jesus het hom geantwoord: wat ek doen, verstaan jy nie nou nie, maar hierna sal jy verstaan. Petrus sê toe vir hom: u sal beslis nie my voete was nie, tot in ewigheid nie. Jesus het hom geantwoord: as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Toe sê Simon Petrus vir hom: Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my kop. Maar Jesus sê vir hom: iemand wat gebad is, het nie nodig dat iets anders as sy voete gewas word nie, omdat hy reeds heeltemal skoon is. En julle is skoon, maar nie almal nie. Want Jesus het geweet wie hom sou verraai, en daarom het hy gesê: julle is nie almal skoon nie. Toe hy hulle voete klaar gewas het en weer sy boklere aangetrek het en aangeleen het om te eet, sê hy vir hulle: verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my meester en Here en julle sê dit reg, want ek is dit. As ek julle Here en leermeester dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het immers vir julle 'n voorbeeld gegee, sodat julle ook kan maak soos wat ek gemaak het. Amen. Amen, ek sê vir julle, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en 'n gesant nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. As julle dit begryp, gelukkig is julle as julle dit doen. Ek sê dit nie van julle almal nie. Ek weet wie ek uitgekies het, maar die skrif moet vervul word. Die een wat my brood geëet het sy hakskeen teen my gelig. Ek sê dit nou reeds vir julle, voor dit gebeur, sodat julle, wanneer dit gebeur, kan glo dat ek is. Amen. Amen, ek sê vir julle, wie iemand wat ek stuur ontvang, ontvang my, en wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Vandag bevind ons onsself op heilige grond.
Op Heilige Donderdag, die aand wat in die kerklike tradisie bekend staan as die aand voor Jesus se kruisiging, die aand van die laaste Pasga maaltyd, die aand van die instelling van die nagmaal, die aand waar Jesus sy disippels se voete gewas het. En ons het sopas hierdie twee pragtige tekste saam gelees en kom ons verstaan wat hierdie tekste sê. In Eksodus 12 vind die Israeliete hulle self in 'n kritiese oomblik van hul geskiedenis, want vir meer as 400 jaar was hulle slawe in Egipte. Moses is deur God geroep om hulle uit slawerny uit te bevry, maar die farao het geweier om hulle te laat gaan, selfs na 9 verwoestende plaag. En God kondig die 10de plaag aan, en die finale plaag, die dood van die eersgeborenes. Maar hy voorsien ook in 'n manier wat vir die Israeliete om hierdie oordeel te ontkom. En in verse 1 tot 4 lees ons dat elke huishouding 'n lam moes neem, 'n jaar oud lam sonder 'n gebrek, en hulle moes hierdie lam slag op die 40ste dag van die maand. Die bloed van die lam moes dan aan die deurkusyne en aan die bokant van die deure van elke huis gesmeer word. En hierdie bloed sou dien as 'n teken. God beloof, wanneer ek hierdie bloed sien, sal ek by julle verbygaan. Die woord Pasga beteken juis verbygaan. God se oordeel sou by hierdie huise verbygaan deur die bloed wat gemerk is. Maar daar is nog meer aan hierdie ritueel. Hulle moes hierdie vleis eet, saam met bitterkruie en ongesuurde brood, en hulle moes dit eet met hulle klere aan, skoene aan die voet, staf in die hand, gereed om te vertrek. En hier was nie net 'n maaltyd nie, dit was 'n handeling van geloof en gehoorsaamheid wat hulle redding sou verseker. En hierdie Pasga maaltyd het twee betekenisse gehad. In die eerste plek was dit 'n daad van verlossing. Die lam sterf in die plek van die eersgeborene, en in die tweede plek was dit 'n daad van identiteit. Deur hierdie ritueel is die Israeliete gemerk as God se verbondsvolk, onderskei van die Egiptenare. En God beveel hulle dat hulle hierdie fees jaarliks moet vier, om altyd te onthou hoe hy hulle uit slawerny gelei het tot vryheid. En dan kom ons by Johannes 13. Presies 1400 jaar later kom Jesus en sy disippels bymekaar om die Pasga te vier. Daardie selfde fees waarvan ons nou net gelees het. En Johannes begin hierdie gedeelte met 'n belangrike konteks in vers 1. Hy sê, dit was net voor die Paasfees maaltyd. Jesus het geweet dat sy tyd gekom het uit hierdie wêreld na die Vader toe terug te keer. Hy het sy volgelinge in die wêreld liefgehad, hy het hulle liefgehad tot die uiterste toe liefgehad. Jesus weet wat vir hom hier voor lê. Hy weet dat hy binne ure verraai, gearresteer, verhoor en gekruisig sou word. En in hierdie oomblik met die kennis van sy naderende dood, kies hy om sy disippels op die mees verrassende manier te dien. Johannes beklemtoon dat Jesus bewus was van sy identiteit en gesag. In vers 3 lees ons, Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en na God teruggaan. En dit is met hierdie volle bewustheid van wie hy is, dat Jesus opstaan van die tafel, sy boekleed uittrek, 'n linnedoek om sy lyf bind en begin om sy disippels se voete te was. Om die radikaliteit van hierdie daad te verstaan, moet ons hierdie konteks van eerste eeuse Palestina verstaan. Die paaie was stowwerig en mense het oop sandale gedra. Wanneer gaste by 'n huis aangekom het, was dit gebruiklik dat hulle voete gewas moet word. En hierdie taak was so vernederend dat selfs Joodse slawe nie gedwing kon word om dit te doen nie. Net nie-Joodse slawe het hierdie taak gedoen. Dit was die taak van die laagste persoon in die sosiale hiërargie. En hier is Jesus, hulle rabbi, hulle Here, die een wat hulle glo hulle Messias is, wat die rol van die laagste slaaf inneem. Dis soos as die president van 'n land by 'n staatsfunksie skielik op sy knieë sou gaan en die skoonmakers se werk begin doen. Dit sou skokkend en onvanpas wees in terme van status en hiërargie. En Petrus se ontsteltenis is dus heeltemal verstaanbaar in hierdie gedeelte. Here, gaan U my voete was? Hy kan nie verstaan waarom Jesus sy meester homself sou so verneder nie. En Jesus se antwoord is veelzeggend. Wat ek doen,
begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. Jesus verwys hier na die dieper betekenis van sy handeling, 'n betekenis wat eers ten volle duidelik sou word na sy kruisdood en opstanding. En na die voete was, verduidelik Jesus, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my leermeester en Here, en julle is reg, want ek is dit. As ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete was, behoort julle ook mekaar se voete te was. Jesus neem hierdie plek van dienaar in, nie omdat hy sy identiteit verloor het nie, maar juis omdat hy sy identiteit ten volle verstaan het. En hy roep sy volgelinge om dieselfde te doen. En daar is 3 goeters wat ons verstaan hoe hierdie tekste dan ook by mekaar kom. In die eerste plek is dit 'n lam, van lam tot dienskneg. In die Pasga moes 'n lam sonder gebrek geoffer word vir die verlossing van die volk. En Jesus word in die Nuwe Testament die lam van God genoem. Johannes die Doper sê vir hom, kyk die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. En die voete was, wys vooruit na Jesus se grootste daad van diens, sy kruisdood. Soos die paaslam sou Jesus die volgende dag geoffer word. Maar voor daardie finale offer demonstreer Jesus wat ware diens beteken, deur die voete van sy disippels te was. Die tweede plek, van bloed tot water. In die Pasga was dit die bloed van die lam wat redding gebring het. En in Johannes 13 is dit die water van die voete was wat reinheid simboliseer. Jesus sê vir Petrus, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie, want hierdie verwys nie net na fisiese reiniging nie, maar na geestelike reiniging wat Jesus sou bring aan sy kruisdood. En die derde ding is van identiteitsmerking tot identiteitsverandering. Die Pasga het die Israeliete gemerk as God se verbondsvolk, onderskei van Egiptenare. En die voete was Jesus se daaropvolgende opdrag. Merk sy volgelinge ook as anders, as mense wat dien, eerder as om gedien te word. En Jesus sê, hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle mekaar liefhet. Die merkteken van Jesus se volk is nie meer bloed op deurposte nie, maar liefde en diens aan mekaar. En hierdie is waarom Heilige Donderdag so 'n belangrike dag in die kerklike jaar is, want dit merk die oorgang van die ou verbond na die nuwe verbond. Die Pasga, wat vir meer as 1400 jaar gevier is, word getransformeer in die nagmaal. Die paaslam word vervang deur die lam van God. Die verlossing uit fisiese slawerny word 'n teken van ons verlossing uit geestelike slawerny. En in die middel van hierdie transformasie staan Jesus wat ons wys dat die pad na geestelike vryheid deur diensbaarheid en nederigheid loop. En vanaand op hierdie Heilige Donderdag wil ons nie net hierdie waarhede bedink nie, ons wil dit ervaar. En daarom wil ek julle selfs by die huis uitnooi om mekaar se voete te was en ook 'n bakkie water iewers neer te sit en julle doop te herdenk. En vir julle self te sê, ek weet, ek is gedoop in die naam van die Vader, ek is gedoop in die naam van die Seun, en ek is gedoop in die naam van die Heilige Gees. En ook daaraan te dink en herinner te word. Ons staan nou op die drempel van Goeie Vrydag, want binne enkele ure sou Jesus gearresteer word. Binne 'n dag sou hy aan die kruis hang. Die voete wat vanaand gewas is, sou spoedig vasgespijker word aan 'n ruwe houtkruis. En die hande wat vanaand gedien het, sou spoedig deurboor word met spykers. En die liggaam wat vanaand gekniel het, om die minste te dien, sou spoedig hang in uiterste lyding. En dit is die diepte van God se liefde vir ons. En die vraag waarmee ons vanaand dan nou vandag uitgaan, vra ons onsself, is ons bereid om vir hom te lewe? Want dit is maklik om te sê, ek sal vir iemand sterf. Maar sal ons vir Jesus lewe in diensbaarheid, in nederigheid en in selfopoffering?
Kom ons gaan met hierdie vraag uit, met die wete dat ons ook diensbaar moet wees. Net soos wat Jesus aan ons 'n voorbeeld kom wys het. Kom ons bid saam. Liewe Here, in hierdie boodskap kan ons nie anders as om emosioneel te raak om te dink dat U die laagste plek ingeneem het om U disippels se voete te was. Here, mag ons ook dit vir mekaar doen. U liefde en diens uitleef. Want U het vir ons die grootste prys van diensbaarheid betaal. Here, ons kan nie vir U genoeg dankie sê nie, want alles wat ons is, alles wat ons het, is slegs uit U groot genade. En ons dankie daarvoor. Dankie vir alles wat U vir ons doen. Ons bid dit in die groot en heilige naam. Amen.